Hier is honderde hektare ontbosse, die sekelbosse verwyder. Hierdie plaas is goed ingerig vir wildboerdery of vir net vir, wel, hier word op hierdie stadium is daar 'n paar beeste. Aan daai kant is 110 hektaar heeltemal is 'n wildkamp. Hier is geen probleem met water. Ek was hier by hierdie grond gewees, die heel eerste keer was ek in ongeveer 2014 hier gewees. Dit was die vorige eienaar gewees. Maar dit lyk nou 'n bietjie heelwat beter en heelwat anders. My naam is Gruwe Erasmus. Ek maak video's van wildplase en landbougrond. As jy daaraan dink om die grond in Mars te verkoop, praat met my. Druk net daai YouTube subscribe knoppie. Ek beloof om vir jou meer van hierdie tipe van plase te bring wat vir jou. Hierdie is die oorspronklike huis. Hy word nie bewoon. Hy is al omtrent 2018 of so is hy gerestoreer. Staan heeltemal leeg. O ja, ek het van die water gedrink hier uit die tuin. Hierdie kraanwater, ek is lekker water, mens kan lekker tee en koffie maak daarmee. En as jy nou mooi gaan kyk daar op die agtergrond, daar sal jy sien lekker mooi donkerblou wolke. Ek was al ten minste 550 wildplase in hierdie Ellisras, Thabazimbi, Dwaalboom, Swartwater, Maastroom, enigiets tussenin. Ek gaan vir jou nou 'n bietjie die res van die plaas wys. Kyk net daai mooi wolke, hoe lyk dit? Watergewys, hier is meer as genoeg water. Hier is ten minste 2 boorgate, 5000 liter per uur elk. Nou wat in jou gedagtes omgaan? Jy kan seker nat maak. Al die wild is ingesluit. Vandag is 27ste 2025. Daar word Saterdag wildtelling gehou met 'n helikopter. Ja, daar het jy die huis. Alles wat jy wil weet en wat vir jou belangrik is. Ek het klaar met my drone gevlieg. Hy sê altyd as 'n mens 'n video maak, show don't tell, wys vertoon, maar ek kan nie nou vir jou wys nie want ek staan voor die kamera en kom ons gaan kyk nou na die jagtersakkommodasie. Die huisie wat hier los staan is hierdie ene. En dan is daar 4 kamers vir jagters en kyk net hierdie mooi tuin hier, kyk daar. Dis 'n klein kombuisie en 'n badkamer, ablusiefasiliteite. Ek was hier op kort kennis en daar's 'n kakhuis, daar's 'n stort en ek is seker daar is 'n toilet, daar is ook 'n stort. So jy kan lekker kom kak en pis. Hier is hierdie pragtige uitsig hier. Kyk net hierdie magnifieke marula boom hier. En nou gaan ons ry na die ander deel van die plaas, in die volgende in die ander deel en ek het nog 'n paar foto's wat ek moet gaan neem. Kom ry 'n bietjie hierso. Wat is dit? Hier is die ontboste deel van hierdie 530 hektaar wildplaas. Hierdie deel was eintlik ou lande gewees en is heeltemal gerestoreer. Grootste deel van hierdie plaas is gerestoreer. Wel, die hele deel is gerestoreer. En die huidige eienaar is al 10 jaar hier gewees. Een van die kenmerke van hierdie grond is, hier is 'n groot, hier is marula bome en hier is krumetaartbome op dieselfde plek. Maar kom ons gaan gou ry gou 'n draai. Ry deur die plaas en wys ek jou net Kan jy meer sien van die grond. Ek net my voertuig in die radhefoon sit en dan handrem losmaak. Daar's hy. Ons ry. Daar's 'n groot hoofhuis en dan is daar ook 'n twee slaapkamerhuis. Ek weet wat, ek hoor nou net iets hierso. Die geskiedenis van hierdie huis is dit was vreeslik verwaarloos geweest op 'n stadium. Is ontbos. Dit is hier is enorme hoeveelheid geld geïnvesteer om hierdie grond te laat so netjies te laat lyk soos dit nou is. Daar is 'n, kom ons sê, wildkamp. Die plaas is in 102 dele. Daar's 'n grondpad. Ek het ook 'n nuusbrief waar jy meer kan sien. Hier is baie water. Hier is 'n twee boorgate met ten minste 5000 liter per uur. Toe ek vorige keer in 2015 hier was, toe was dit 'n varkboerdery. Baie netjiese opset hierso. Ek is vreeslik onder die indruk van die wildkampe. Kyk net die huis. Daar's die huis. Prys. Hier is ook veekampe. Daar is 'n verwyderbare drukgang is die huis. Die drukgang is ingesluit by die prys. Natuurlik, mens moet alles onderhandel voor jy kom koop, voor jy teken. Maak net seker wat alles ingesluit is. Infrastruktuur is besonder goed ontwikkel op hierdie plaas, hierdie 530 hektaar plaas. Soos byvoorbeeld wat jy hier sien is totaal en al radikaal anders. Is soveel beter. En ja, dis, kyk net die potensiaal daar agter. Dit lyk so mooi. Kyk net hier. Ek weet vir jou, voor ek jou vertel van wat ek waar ek wat my vorige ervaring hier is, wil ek jou net wys hoe lyk dit met hierdie, dit lyk soos reënwolke wat hier oorhang, en vandag is 27, ja, dit is 26, 27 Februarie 2025. Maar ons gaan nou ek was een keer voorheen hier op hierdie grond gewees. Kom ons gaan 'n bietjie draai ry. My bakkie is klaar aan. Ek gaan net gou-gou wat my indruk was van hierdie plaas, was hierdie ontbossing. So toe ek die vorige keer hier was, in 2014, toe ek hier rondgery, toe was dit net sekelbos waar jy kyk, was vreeslik van die sekelbos gewees. En hier is hierdie deel, dis die 110 hektaar deel. Ek was die hele tyd my kakebeen toe ek het eintlik nou saam met die verkoper hier gery, saam met die eienaar, vroeër vanoggend. Want ek was eers daar by die ander deel gewees, by die beeste gewees, by die deel by die 400 hektaar of 410 hektaar deel. Jy moet dit ook sien, baie mooi gedeel ontbos met in die huis daar. Dis wat ek nou hier sien. Soos ek nou hier uit die bakkie uit ry. Ek gaan net die kamera hier uitsteek. Hier is marula bome in indrukwekkend van hierdie deel van die grond. Hierdie deel was vreeslik met sekelbos gewees. En die ontbossing hier is gedoen na al die swart rooibokke, na die hele swart rooibok ding al in mekaar getuimel het. So hier is ek het vanoggend toe ek hier was, het ek 'n bietjie 'n paar het ek 'n troppie rooibok gesien, so 25 rooibokke. Maar die wildgetalle, dit gaan jy sien. Ek het die wildgetalle nog nie offisieel, die wildgetalle. As jy dalk hierdie grond wil besigtig en sien waar dit is, dan kan jy net vir my 'n WhatsApp stuur, dan kan jy sien waar dit is. Die rede waarom hy verkoop is net omdat hulle twee plase het, 'n plaas hier naby, nie ver hier vandaan. Ek gaan nog my drone vlieg nou en ek gaan net hier 'n lekker boom kry en stop ek my drone nog en ek gaan jy mooi foto's sien. Maar dis maar waarom hulle verkoop. Is net heel te veel rond geheen en weer ryery oor die twee plase. Hier lyk vir my so 'n lekker plek waar lekker koelte boom maak my waar kan stop. Kom ons kyk, hierdie ene lyk vir my na 'n lekker boom waar ek my drone kan stop, waar ek kan vlieg, en hier is baie water. Hier is soos in meer as genoeg water op hierdie plaas. Hierdie deel, hier is 'n boorgat, een van die hoeke. Dis daar 'n boorgat wat hier by die, net sien, hier's van die klitsgras hierso. Een van die boorgate is hier by die 5000 liter per uur en dan is daar nog een met 6000 liter per uur. Die verkoper sê vir my dit is met dis wat getoets is. Een is getoets deur Brewes Bore. Kyk net hierdie mooi veld wat hier is. Kyk net hierso. Is nie daar. Kyk net daar. Kyk hoe lyk dit as dit ontbos is. Dis pragtig. Ek gaan nou met my drone hier vlieg. En nog 'n ding wat ek jou vra is, druk net subscribe op hierdie video, want ek het al gesien in die meeste mense wat my video's kyk, hulle is nie subscribers nie, hulle is nie geabonneerd of ingeskryf op my video's. So klik jy subscribe. Ek was al op 550 en elke week word dit meer, wildplase en die Ellis Ras dwaalboom, enigiets en daar intussenin. Dus jy dan dink op jou grond die mars te verkoop, praat met my. My naam is Gerwie Erasmus en ek is 'n makelaar, 'n eienaarsagent van Keller Williams Explore hier vanaf Ellis Ras.